Mag God nooit net dit wees in ons lewe nie. Mag ons nie net die Bybel glo, want in ons kultuur glo ons in die Bybel nie. Mag dit 'n lewendige God wees saam wie jy wandel. Mag dit 'n God wees wat jy elke dag saamloop. Mag jy in hom wees en mag mense sien dat hy ook in jou is. Mag mense die Jesus in jou sien. Mag dit hulle dors les wanneer hulle dors is. Ek wil gou vandag vir jou vra. Hoeveel mense is dors om jou? En weet jy wat doen ons? Dan doen ons dit. Was jy al daar gewees? Ek was al daar gewees. Nee, mens, weet jy wat, ek doen alles vir die mense. Ek moet altyd die oproepe maak, ek moet altyd die kuiers reël, ek moet altyd die dinge doen, hulle doen nooit dit nie. Was jy al daar gewees? Die ding is, wat jy dan doen is, dit meen dat jy eintlik dors is vir daai oomblik om te sê, ek moet gevoed word. En jy verstaan nie dat jy die een is wat moet voed nie. Maar weet jy hoekom is jy dors? Omdat jy nog nie in God is nie. Of dalk vir 'n oomblik weer uit dit uitbeweeg het om te besef jy's in God. Maak dit sin wat ek vir jou sê? Dit gebeur so met ons, dit gebeur in 'n oogwink met ons. Dan sê van, ja nee, ek probeer, ek maak 'n oproep, hulle doen niks van hulle kant af nie. Was julle al sulke verhoudings gewees? Was julle al sulke verhoudings? Julle almal is te bang om julle hand op te steek. Dis soos van, ek gaan my hand opsteek. Soos baie van ons was daar gewees. Maar ek wil gou vandag vir jou sê, miskien het die Here jou in daai verhouding geplaas. Dat iemand se lewe kan verander later in hulle lewe.